Goeiedag aan elkeen van u. Kan u glo dat Oktober maand op sy einde is en dat November maand om die draai is? En as ons ons oë weer uitvee, dan is dit December maand. Hierdie laaste paar weke of maande van hierdie jaar het baie vinnig verby gegaan. En ons kan met dankbaarheid terugkyk op die jaar wat al so ver is, dat die Here saam met ons die pad gestap het, tree vir tree, in spite van die uitdagings wat ons hierdie afgelope tyd moet trotseer. En ons kan vol hoop wees op 'n nuwe jaar wat oor 2 maande van nou af aanbreek, met die wete dat die Here ook saam met ons in die nuwe jaar is. Dis dan ook die tyd van die jaar wat ons matrikulante al reeds met eksamens begin het, hulle finale eksamen, en dan het ook die res van die hoërskoolkinders dan meeste ook reeds met hulle eksamens begin. En oor so 2 weke dan begin baie van ons laerskoolkinders ook met hulle eksamens. Ons wil vir hulle almal baie sterkte sê en weer dat ons vir julle bid en ons glo en vertrou dat julle die deursettingsvermoë gaan hê om hard te leer sodat julle die beste van julle vermoë ook in eksamens kan presteer. Kom ons word stil en dan bid ek vir ons saam voordat ons uit die woord van die Here gaan saam lees. Dankie om ons Vader vir soveel liefde en genade wat U so onverdien vir elkeen van ons gee. Dankie Here vir die voorreg dat ons U kinders mag wees en kan weet dat ons Hemelse Vader die perfekte Vader is wat vir ons omgee en vir ons sorg. Dankie Here dat U die afgelope klompie dae hierdie omgewing van ons ook geseën het met reën wat geval het. Here, dankie dat het so mooi groen is hier in die laafveld. En ons kan sien hoe U skepping ook onderhou. Here, as ons ook vandag uit die woord gaan saamlees, kom bid ons en kom vra ons hier dat U deur die Heilige Gees in ons lewens sal werk en ons elkeen sal laat hoor dit wat U vir ons graag wil kom sê vandag vanuit die woord uit. Here, en gee dat dit lewend sal word in ons lewens. Dat ons al hoe meer dit sal doen wat U woord vir ons sê. Here, ons weet ons is die klei en U is die pottebakker. Here, en help dat ons U sal toelaat om ons lewens al hoe meer te vervorm. Sodat ons lewens al hoe meer sal lyk soos wat U graag wil hê dit moet lyk. En dat al hoe meer sal wees tot eer en verheerliking van U groot naam. Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Ons gaan voort om stil te staan so 'n bietjie by dankbaarheid uit en ek wil graag vir ons saam lees hier uit Efesiërs 5 vanaf vers 6 tot en met vers 20. Moenie dat iemand julle met allerlei onwaarhede mislei nie, want daardeur kom die straf van God oor die mense wat aan hom ongehoorsaam is. Met sulke mense moet julle niks te doen hê nie. Vroeger was julle die ene duisternis, maar nou in die Here is julle lig. Leef dan as mense van die lig. Uit die lig kom alles voort wat goed en reg en waar is. Vra julle voortdurend af of iets vir die Here aanneemlik is en moenie meedoen aan die vrugtelose praktyke van die duisternis nie. Maar stel dit eerder aan die kaak. Dit is 'n skande om selfs te praat oor die dinge wat die ongehoorsame mense in die geheim doen. Maar alles word aan die kaak gestel wanneer die lig daarop val. En as iets bekend geword het, is dit in die lig en daarom sê die lied: word wakker, jy wat slaap, en staan op uit die dood. En Christus sal jou lewe verlig. Wees baie versigtig hoe jy lewe. Nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandige mense. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat julle moet doen. Moet julle nie aan drank te buite gaan nie, daarmee gaan losbandigheid gepaard. Nee, laat die Gees julle vervul en sing onder mekaar psalms, gesange en ander geestelike liedere. Sing met julle hele hart tot eer van die Here. Dank God die Vader altyd
oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Ek wil begin deur eers vir jou te vra of jy ook al 'n opdrag gekry het wat vir jou onmoontlik gelyk het. Miskien is dit 'n opdrag wat jy daar by die skool gekry het, vir julle wat nog op skool is, dalk 'n taak wat jy moet doen, 'n model wat jy moet bou, ietsie wat jy moet maak, en dan dink jy net as jy dit hoor en sien, eerste gedagte is, dis onmoontlik. Of dalk daar by die werk, gee die baas of iemand daar vir jou 'n opdrag, en dan dink jy, joe, maar hierdie opdrag is onmoontlik vir my om reg te kry. Dis heeltemal buite my verwysingsraamwerk. Dis te ver bokant my vuur maak plek. Opdragte wat ons baie keer heeltemal buite ons gemaksone plaas, nê. Dan dink ons hierdie goed gaan ons nie kan regkry nie. Maar dan baie keer dan pak ons tog hierdie opdrag aan en wanneer ons voortgaan met hierdie opdrag, dan kom ons baie keer agter maar ek kan dit tog regkry. Dis toe nie heeltemal so onmoontlik soos dit aanvanklik vir my gelyk het. Ja, die opdrag is dalk uitdagend en dit vat my uit my gemaksone uit. Maar eintlik het ek die vermoë om die opdrag te kan regkry. En dan baie keer wanneer ons die opdrag regkry, al is dit dalk nou nie 100% soos ons graag dit wou doen nie, dan is dit ook goed vir ons. Want baie keer help het ons om te groei in ons menswees, het help ons om te groei in ons karakter, het help ons om te groei in ons vermoëns. Juist wanneer ons opdragte kry wat aanvanklik vir ons onmoontlik gelyk het. Ek dink in hierdie gedeelte wat ons vandag vir mekaar saam gelees het, kry ons ook hier 'n opdrag wat as ons dit mooi daaroor dink vir ons half onmoontlik lyk. 'N Opdrag wat ons sê, joeg, maar dit kan daarom nie wees nie. 'N Opdrag wat dalk vir ons so bietjie ver gesog klink. Een wat vir baie van ons seker gaan voel of dit bokant ons vuur maak plek is, bokant ons vermoëns is. Want sien, ons het gelees in hierdie gedeelte, die laaste versie, en ek wil hom weer vir ons lees. Daar staan die volgende, en dis 'n opdrag. En hoor mooi, dank God die Vader, altyd oor alles in die naam van ons Here Jesus Christus. Het jy mooi gehoor wat sê hierdie opdrag? Jy moet God dank altyd en oor alles. Dink so oomblikie mooi oor wat is die implikasie daarvan? Wat beteken hierdie opdrag vir ons elkeen? Hierdie opdrag beteken dat jy elke dag, elke oomblik, die Vader moet dank oor alles wat in jou lewe is. Hierdie gedeelte sê nie, dank die Vader wanneer het goed gaan en alles regloop volgens jou planne nie. Hierdie gedeelte sê nie, jy moet die Vader dank wanneer het baie goed gaan met jou en die lewe vir jou lekker is nie. Hierdie gedeelte sê, jy moet die Vader dank ten spyte van hoe die omstandighede om jou lyk. Jy moet die Vader ook dank wanneer jy uitdagende tye gaan, moeilike tye gaan. Jy moet ook die Vader dank wanneer jy verliese ervaar. En hierdie opdrag kry ons nie net hier nie, ons kry dit in verskeie gedeeltes in die woord van die Here. 1 Tessalonisense 5 vers 18 sê, wees in alle omstandighede dankbaar, want dit is wat God in Christus Jesus van julle verwag. Wees in alle omstandighede dankbaar. Ander maak nie saak wat jou omstandighede is nie, jy moet steeds dankbaar wees. En ek dink as ons so daaroor dink, dan begin hierdie opdrag vir ons al hoe meer onmoontlik voel. Hoe kan ek tog dankbaar wees teenoor die Here, wanneer dit met my sleg gaan, wanneer dit moeilik gaan, wanneer ek in uitdagende tye is? Hoe kan ek dankbaar wees wanneer ek verliese in die lewe beleef? Hoe kan ek dankbaar wees wanneer my planne nie realiseer soos wat ek daaroor gedroom het nie? En dan begin hierdie opdrag vir ons so 'n bietjie onmoontlik en miskien selfs ver gesog voel.
Maar toch is hierdie opdrag moontlik vir ons om te kan uitvoer. Het is toch vir ons elkeen moontlik om dit te kan regkry. Maar om dit te kan regkry, denk ek, is die volgende vir ons belangrik. Eerstens is het moontlik deur Jesus Christus. Omdat ons in een verhouding met Jesus Christus leef, omdat Jesus Christus vir ons aan die kruis gesterf het, het hy dit vir ons moontlik gemaak, om ten alle tye, en met alle omstandighede, te kan dankbaar wees. Kolossenses 2 vers 6 en 7 sê vir ons die volgende, aangesien julle dan Christus Jesus as Here aangeneem het, moet julle in verbondenheid met hom lewe, in hom gewortel en op hom gebou, vas in geloof soos julle geleer is, en met dankbaarheid vervul. Ek word met dankbaarheid vervul, wanneer ek in verbondenheid met hom leef, wanneer ek gewortel is in hom, en my lewe bou op hom, in geloof. Dan kan ek al hoe meer met dankbaarheid vervul word in 'n lewe van dankbaarheid leef. Tweedens denk ek, weet ons dat God altyd by ons is. En as jy net jouself weer daaraan herinner, herinner daaraan dat die Here ongeag die lewensstorme, ongeag die probleme, ongeag die verliese wat jy beleef, die Here is binne in dit, midde in dit teenwoordig in jou lewe. Die Here is nie net in jou lewe teenwoordig en betrokke wanneer het vanuit jou perspektief met jou goed gaan nie. Die Here is elke sekonde, elke tree van jou lewe, is hy saam met jou en by jou, wanneer jy gewortel en gebou op Jesus Christus is. Ja, die Here is ook midde in jou seerkry, jou uitdagings, jou verliese, ook daar, midde in dit, is hy teenwoordig in jou lewe. Nie net wanneer dit goed gaan en jy gelukkig is. Ons allemaal ken toch Psalm 23. Psalm 23 vers 4 sê vir ons, selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig. En daarom kan ek ook in alle omstandighede dankbaar wees. Want die Here is die heel tyd dan by my. Derdens weet ons, dat die Here eintlik net die beste vir ons wil hê. God is die perfekte hemelse Vader, wat in die hemel is, en hy wil net vir ons gee, wat op die oomblik vir ons die beste is, maar ons moet onthou, God se primêre fokus is op dit, wat ewigheidswaarde het. En sekondêr gaan het oor die hier en die nou en aardse fisiese goed wat ons nodig het. Kom ek verduidelik het in die hand van 'n eenvoudige voorbeeld. Ons as ouers weet baie keer beter as ons kinders, veral as hulle klein is, wat die beste vir hulle is. En as ons kinders net sou los om te eet wat hulle graag sou wil eet, dan gaan ons baie binnekort met baie ongesonde kinders sit. As ek my kind los, gaan my kind waarskynlik net kitskos wil hê, en gaan my kind net lekker goed in roomys wil eet. En baie keer is dit nie vir hulle lekker om gesonde kos te eet. Soms eet hulle maar langtand aan groente en vrugte en ander gesonde goed. Maar ek as ouer weet, is nodig vir hulle. Het is juist omdat ek lief is vir hulle, dat ek hulle deur dit laat gaan. Hulle moet dit doen. Hulle moet gesond eet, hulle moet gebalanseerdheid in hulle lewe hê. Hulle kan nie net kitskos en lekker goed in roomys eet. En so is God die Vader ook. En dis dalk nie lekker vir ons om het te hoor nie, maar ons het soms nodig in hierdie lewe om deur uitdagende tye te gaan. Soms het ons nodig om verliese te ervaar, omdat dit op die lang duur geestelik vir ons by ouendag die beste gaan wees. Want dis daar wanneer ons groei, dis daar wanneer ons karakter gebou. Dink maar net aan die verhaal van Moses. Ek dink nie Moses se lewe het aanvanklik uitgewerk soos wat sy ouers gedroom het oor hom.
Ons elkeen het toch drome oor ons kinders. En wat gebeurt? Daar word Moses geboren in een tijd waar die seuns doodgemaak word, die babesientjies. En dan moet hulle hom op die rivier gaan versteken in 'n biesie maatjie. Dink net wat se spanningsvolle, moeilike, uitdagende tyd was het vir Moses se ouers. En dan ontdek die farao se dogter hom, en dan is daar 'n stuk vreugde, maar ook 'n stuk verlies wat hulle beleef, want nou word hy in die paleis groot, weg van hulle af. En dan weet ons dat Moses fouteer en dan die Egiptenaar weg doodslaan en dan moet hy wegvlug. Maar dan land hy weer in die woestyn op. En daar leer hy waar hy die kleinvee oppas, hoe die woestyn werk. En hy leer waarom water te kry, hoe om te oorleef in die woestyn. En dan eers baie jare later roep die Here hom om sy volk uit slavernij uit te lei. En dan begin alles eers sin maak. Dan begin mens eers verstaan, maar waarom moes hulle deur hierdie uitdagende tye gaan? Waarom moes sy ouers een stuk verlies beleef? Want het was deel van Godse plan om Moses voor te berei, om te laat groei in geloof en karakter, sodat hy gereed kan wees vir die opdrag wat die Here vir hom het. En hy is dieselfde waar van ons ook. Soms het ons deur hierdie moeilike goed nodig om te gaan, want het help ons om te groei. Ons weet tog dat Romeine 8 vers 28 sê vir ons, ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom lief het, die wat volgens sy besluit geroep is. En hierdie ten goede laat meewerk is nie volgens wat uit my perspektief die beste is nie, maar uit wat God weet wat die beste is. Ek dink ek weet wat die beste is, maar God weet wat die beste is. En dan gaan het hier primair, in die eerste plek, oor dit wat ewigheidswaard het. En dan dit wat ek reeds al begin noem het. Ons kan dankbaar wees, want ons weet dat as ons op God vertrou en hom vashou, dan vat hy die mees uitdagendste goed in ons lewens. Die goed wat die moeilikste is om te hanteer. En hy help ons om te groei in ons geloof. Hy help ons om te groei in ons karakter. 1 Petrus 1 vers 7 kom sê dan juist vir ons dat ons geloof moet soos goud gelouter word sodat dit al hoe suiwerder en suiwerder kan word. En wanneer ons deur uitdagende tye gaan, dan is dit juist 'n louteringsproses wat ons soms deurgaan wat help dat ons geloof meer en meer suiwer word en meer tot eer van die Here is. En daarom met hierdie wete kan ons dankbaarheid uitleef ten spyte van wat ons beleef en ervaar. Maar dalk is die vraag vandag, maar hoe lyk dankbaarheid in aksie? Hoe lyk dit in die praktyk wanneer ek dankbaarheid uitleef? En ek dink eerstens gaan dit daaroor by dit wat ons laas Sondag stilgestaan het. Dit ons laas Sondag vir mekaar gesê het, maar dankbaarheid moet 'n lewenswyse wees. Dit moet inherent deel wees van jou manier van leef, jou manier van doen. Dit moet nie maar net met tye wees en per geleentheid wees waar jy dankbaarheid bewys en toon nie. Wanneer jy regte verstaan dit wat Jesus vir jou kom doen het, dan gaan jy nie anderster kan dat jou hele lewe vervul sal wees van dankbaarheid. Daarom het jy nodig om ook jou gedagtes te vernuwe, jou fokus te vernuwe, soos wat ons laas week vir mekaar ook gesê het. Tweedens, denk ek, is dit belangrik, dat ons sal mooi kyk na die voorbeeld wat Jesus Christus vir ons gestel het. As ons wil weet, maar hoe lyk 'n lewe van dankbaarheid, ons gaan kyk, maar hoe het Jesus Christus geleef? Hoe het hy teenoor mense opgetree? Hoe het hy met mense gewerk? Hoe het hy met mense gepraat? Want hy stel vir ons die beste voorbeeld wat daar moontlik is. En dan moet ons onsself afvra, wanneer ek in bepaalde situasies kom, wanneer ek in bepaalde mense oor my pad kom, moet ek myself afvra, maar hoe sal Jesus wil hê, moet ek hierdie situasie hanteer? Hoe sal Jesus wil hê, moet ek hierdie mense hier voor my hanteer, wat my pad gekruis het? Dan denk ek verder, is dit belangrik, dat ons dankbaarheid deur ons woorde sal bewys. In die gedeelte wat ons saam gelees het, praat daarvan dat ons moet lofgesange en dankliedere sing tot eer van die Here.
dat ons om het loof en prijs met ons monden met zang. Maar is meer als net dit. Ons moet onthouden dat ons woorde krachtig is. Gaan lees maar net weer Jacobus 3. Laat Jacobus 3 voor ons verschillende beelden gebruiken, maar onder andere die beeld gebruiken om te zeggen: maar die tong is soos een klein vierkie en hierdie klein vierkie kan een hele bos afbreken. En dan sê, maar het moet ook iets so wees daar in Jacobus 3, dan herinner hy ons, dan sê, maar uit diezelfde mond moet dan nie lof en dank tot eer van die Here kom, maar met diezelfde mond vervloek ons mensen wat ook dier God geskep is, wat dier God gemaakt is. Hij sê nie, as ons verstaan wat de leven van dankbaarheid is, dan moet ik so praat dat mijn woorden opbouwend sal wees vir diegene wat het hoor. Dat ik ieder zal bouwen als om af te breken met mijn woorden. Want wanneer ik andere mensen slecht zie, beledig, dan is ik bezig om eindelijk die schepper indirect te beledig. Omdat hij hulle geskep het, omdat hij hulle gemaakt het. En daarom moet dan niet uit mijn mond dank kom, maar ook slecht sê in vervloekings nie. Denk ons als ouders moet mooi daarop let. Mooi daarop let oor die voorbeeld wat ons rondom dit vir ons kinders stel. En ook oor die manier ons met hulle praat. Ons is so geneig om te aanvaar, ons kinders moet maar een klomp goed doen. En ek dink dis reg aan die een kant. Maar het is belangrijk dat ons nie net sal focus op dit wat hulle vergeet om te doen nie. Of wanneer hulle iets nie reg gekry het nie, of nie gepresteer het, zodat ons dink hulle moet nie. Maar dat ons al zeker mag dat daar balans is in die manier hoe ons met ons kinders praat. Dat ons ook gereeld vir hulle sal dankie sê vir dit wat hulle doen. Dankie sal sê wanneer hulle goed presteer en op die manier hulle ook te motiveer. Selfs waar ook vir die rest van ons gesins en familieverhoudings en vrienden. Dat ons werkelijk vir mekaar sal dankie sê vir wat die persoon vir my beteken in die lewe. Paulus stel van so'n mooi voorbeeld, gaan lees maar, gaan kyk maar, hoeveel keer begin hy sy briewe, en wanneer hy sy briewe in die eerste paar verse iewerster, dan sê hy, maar hy is dankbaar vir die mense of die gemeente aan wie hy hierdie brief skryf. En ons moet leer om dit meer te doen, meer vir mekaar te sê, waaroor ons dankbaar is vir mense wat deel is van ons elkeen se lewens. En dan natuurlijk moet dankbaarheid duidelijk sigbaar raak in ons dade, in ons manier fysisch van leef. Alles wat ons het, en alles wat ons is, is toch eindelijk maar net een groot stuk genade. Dit wat die Here vir my gegee het, my vermoens, my talente, alles wat ik het, is eindelijk wat die Here vir my gee en my aanstel as rentmeester daarvoor. Daarom moet ik mooi gaan denken: hoe wend ik mijn gaves aan? Hoe wend ik mijn tijd aan? Hoe wend ik dit aan wat ik bezit? Hoe wend ik mijn energie, mijn kracht aan? Hoe wend ik mijn geld aan? Hoe bestuur ik? Bestuur ik het alles zo dat op die uiteinde God verheerlijk wordt daardoor? En dat ik op die manier ook wijs dat ik dankbaar is voor alles wat die Here vir my doen en wat die Here vir my gee. In die gedeelte wat ons saam gelees het, het ons gelees in Efesiërs 5 vers 10 staan daar, vra julle voortdurend af of iets vir die Here aanneemlik is. In vers 16 het gesê, maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in een godlose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te weet te kom wat die Here wil dat julle moet doen. So hoe lyk 'n dankbare lewe wat my fisiese dade, my uitleef betref? Dis wanneer ek myself voortdurend afvra, maar is dit waarmee ek besig is aanneemlik vir die Here? Is dit aanneemlik vir die Here dit waarop ek my tyd, my energie spandeer? Is dit vir die Here aanneemlik dit waarop ek my geld spandeer? Bestuur ek dit op so 'n manier dat ek 'n verantwoordelike manier is? Maak ek die beste gebruik van die geleenthede wat die Here oor my pad stuur om dankbaarheid teenoor hom uit te leef, deur juist 'n verskil dalk in ander mense se lewens te maak. Mense wat hy ook geskep en gemaak het. Ek moet al hierdie goed so aanwend dat ek kan weet dat die Here ook daarmee sal tevrede wees. Dat alles wat die Here my mee geseën het, nie net om myself gaan,
maar dat ik het ook aanwend en gebruik, zodat Godse koninkrijk kan groeien. En dat het tot voordeel zal wees van Godse koninkrijkswerk hier op aarde. 2 Korintiërs 9 vers 11 tot 12 sê die volgende. Hij maakt jullie altijd en alles rijk genoeg om bij elke geleentheid vrijgevig te kan wees. Door ons bemiddelen het jullie vrijgevigheid tot gevolg dat God gedank wordt. Want die bediening van hierdie hulpbetoon voorsien nie alleen in die behoeftes van die gelowiges in Judea nie, maar bring ook oorvloedige dankbaarheid teenoor God mee. Hierdie gedeelte kom sê dat wanneer ek dit wat die Here vir my gee ook gebruik om anderse lewens te verryk, te verbeter, dan help ek ook op daai manier dat God oorvloedig gedank word. En ons elkeen het iets waarvan ons meer het as iemand anders, wat ons met hulle kan deel. Ja, dalk sê jy volgend, maar ek het nie regtig geld nie, ek het nie regtig baie besittings nie. Ek self kry en ek wat dit betref swaar. Maar dan het jy waarschijnlijk moontlik tyd of energie, wat jy meer van het as iemand anders, wat jy kan gebruik om die Here in sy koninkryk mee te dien, en een verskil te maak in anderse levens, wat daartoe gaan lei dat God gedank word en dat die dankbaarheid oorvloedig raak teenoor die Here. Omdat jy in die naam van die Here ook jou tyd en jou energie spandeer. So het gaan nie net hier oor geld of besittings, maar het gaan ook oor my tyd, my energie, my vermoëns, my gawes. Hoe wend ek dit aan? Wend ek dit aan sodat God daardeur verheerlik kan? Wend ek dit aan sodat die manier hoe ek het aanwend ander God sal dank oor die verskil wat ek in die lewens maak. Daarom moet ons elkeen mooi dink oor wat maak ek met alles wat die Here vir my gee. Ondersteun ek Godse koninkrykswerk soos wat hy graag wil hê? Ondersteun ek my geloofsfamilie, die gemeente waarvan ek deel is, op so 'n manier dat die Here se werksamhede kan voortgaan en dat het een impak en een verskil kan maak, daar waar die Here wil hê, ons een verskil moet kan maak. En ek dink dan verder, hoe dank ons die Here nog verder, op een praktiese manier, deur juist teenoor ander te getuig, van Godse grootheid, Godse genade, vir ander te gaan vertel, wanneer die Here iets groots vir jou gedoen het, en vir hulle te gaan vertel, hoe dankbaar jy teenoor die Here is, omdat hy iets in jou leven vir jou gedoen het, een verskil gemaakt het, op een manier. Psalm 35 vers 18 sê, dan sal ek u in die volle vergadering dank en voor die hele gemeente prys. Psalm kom roep ons op en sê, maar wanneer die Here jou gebede verhoor, wanneer die Here iets vir jou doen, moet jy nie skaam wees, moet jy nie bang wees, om voor die hele vergadering, voor die hele gemeente, God te dank en te prys. Kom ons elkeen kies vandag weer op nuut om alles wat ons is en alles wat ons het aan die Here te wy. Kom ons kies op nuut vandag om te sê, maar al lyk hierdie opdrag dalk moeilik, is dit moontlik om so te leef dat God gedank sal word altyd en oor alles. Ja, selfs in my benoude tye, selfs in my uitdagende tye, selfs wanneer ek verliese beleef, en ek selfs dan so sal leef, dat anders wel kan sien, dat ek dankbaar teenoor die Here is, want ek weet, dat die Here daar is vir my, ek weet dat die Here lief is vir my, ek weet dat die Here iets ten goede gaan laat meewerk, ek weet dat die Here my gees het gaan laat groei, my mens is my karakter, en kom ons hou aan so te leef, dat ander in my leven kan sien, dat ek iemand is wat een stuk dankbaarheid het, en hy sal toelaat, dat my omstandighede, hierdie stuk dankbaarheid by my sal kom wegneem, of sal kom beroof. Hebreërs 12 vers 2 sê, en ek sluit daarmee af, laat ons wat die onwankelbare koninkryk ontvang het, dan nou dankbaar wees. Laat ons God dankbaar dien met eerbied en ontzag, soos hy dit wil. Kom ons bid saam en ek wil vir ons
als gebed lees, een gebed wat Jolanda Dreyer geskryf het. God oor wie ek my verwonder, dankie. Dankie vir die wonders wat u nog doen in hierdie tyd en ook in my lewe. Vir die wonder van die kolletjie vrede en stilte reg in die middel van 'n tornado. Dankie. Vir die wonder om gelyktydig sleg en goed te kan ervaar. Liefde en troos te midde van trane en vernedering. Dankie. Vir die wonder dat u perke stel aan boosheid. Dankie. Al klink die brullende leeu hoe woedend, hy kan net soveel vermag en ook niks meer nie. U stop hom. Dankie vir die wonder dat daar lig en groei kom uit duisternis en stikkendheid. Vir die wonder van lewe wat elke dag iets anders beteken. Dankie. Vir hierdie lewe in oorvloed, dank ek u oorvloedig. Here, dankie vir alles wat u vir ons gee en doen. Here, help ons dat ons al hoe meer ons dankbaarheid prakties sal gaan uitleef na 'n wêreld daar buite wat dit so nodig het. Here, praat met ons deur die Gees en wys vir ons hoe u wil hê ons die gawes, die talente, die energie, die krag, my geld, my besittings, my tyd, hoe moet ek dit bestuur, hoe moet ek dit aanwend, dat ek alles so sal aanwend, dat u daardeur verheerlik sal word, dat ek alles so sal aanwend, dat mense sal kan sien in my lewe, dat ek 'n stuk dankbaarheid het teenoor u. Help dat ek al hoe meer dankbaarheid elke dag, en in elke omstandighede sal uitleef. Here, help dat ons nie net dankbaar sal wees, vir wanneer het goed gaan, maar dat ons steeds dankbaarheid in oor u sal uitleef, ook midde in storms, midde in die dagende tye, midde in verliese. Help dat ons daai gesindheidsverandering sal ondergaan, en altyd u oor alles sal kan dank. Ons vra dit in u naam. Amen. Mag elkeen van julle in hierdie komende week werklik gefokus wees op dankbaarheid en dit gaan uitleef na die wêreld daar buite. Mag elkeen van julle sensitief sal wees dat julle elke geleentheid sal raak sien wat die Here oor jou pad stuur waar jy op een of ander manier met dit wat die Here vir jou gegee het dankbaarheid kan gaan uitleef teenoor ander sodat die Here oorvloedige dank daarvoor kan ontvang. Ontvang dan ook die seën van die Here. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen sy vrede gee. Amen. Mag elkeen 'n wonderlike dag en week hê.